Vrienden, ons kom bij ons stukkie woordbediening vanochtend. En soos ek vroeger gesê het, probeer ek aansluit by wat ons verlede sondag en ook so sondag of wat teruggepraat het, juist vanuit die bergpreek. En julle sal onthou dat ons volgende verlede sondag te loops afgesluit het met die woorde, een herinnering waar Jesus sê, as julle net julle broers en susters groet, noodwendig sê die Bybel net broers, maar dis mos in die context van hulle tyd waar die manne was die patriarge en dis die ouwens wat uiteindelik besluite geneem het, maar ons sluit vandag susters in. En as julle net julle broers en susters groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie. Bedoelende, dat Jesus kom sê, as allemaal maar net met die stroom saamgaan, wanneer gaan julle bereid wees om stroom op te swem? Wat gaan julle meer doen, as allemaal wat maar net met die stroom saamdryf? As het kom by die beginsel, waar Jesus liefde uiteindelik ook moet uitstraal na mense wat ek eindelijk nie wil lief heen nie, selfs my vijande. En vanoggend dan specifiek, as het gaan oor vergelding, mense wat my daar te nagekom het, seer gemaak het, wat beteken dit om meer te doen in 2020? Meer as wat die ander ouwens maar net sommer te loops doen. Kom ons bid dat die Heere ons sal begelei vanuit sy woord, om iets hiervan te verstaan. Heere, ja, ons is inderdaad hier om na die woord te luister en te probeer verstaan wat het ook vir ons beteken om in 2020 Jesus te volg en uiteindelik in die moeilikste van moeilikste situasies in ons context meer te doen, zodat ons getuienis gehoor en gezien kan word. Heere Jezus, neem my weg asseblief, zodat die kinders die stem duidelijk sal hoor. Amen. Vinde ons skrifdeel, wat ek vanoggend saam met julle gaan oordink, is die bekende gedeelte, natuurlijk in Matteus 5 vanaf vers 38. Nou, ek gaan dit gou-gou saam met julle lees. Kort gedeelte. Julle het gehoor dat daar gesê is, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat, om jou onderklere te eis, gee hom ook jou boeklere. As iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te dra, dra dit vir hom 2 kilometer. Gee aan hom wat iets van jou vra, en moet hom wat van jou wil leen, nie afwys nie. Ek gaan saam met julle vriende hierdie gedeelte sommer net so vers vir vers vir 'n oomblik deurloop. Waar Jesus begin, en het hou weer eens, dit gaan oor die beginsel wat geld wanneer ons kom by vergelding en die geneigtheid daartoe. Julle het gehoor dat daar gesê is, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Julle het gehoor, nou, waarna verwys Jesus as hy die woorde gebruik? Natuurlijk, vriende, moet ons verstaan, dat die mense van sy tyd met wie hy gepraat het, is mense wat baie beslis ingegrawe was in die traditie van die wet. Hulle het die wet uit hulle kop uitgeken.
Daar die eerste 5 boeken van die Oude Testament zou hulle waarschijnlijk woord voor woord net zo kon aanhaal als jij om daarvoor gevraagd. So, Jezus kom en hy sê, jullie is traditioneel goed onderlee met dit wat in die wet staan. En dit wat uiteindelijk ook cultuur geword het in die samenleving waarvan jullie deel is. Een oog voor een oog en een tand voor een tand. En natuurlijk, vrienden, als Jezus die verwijzing maakt, dan het die ouwens eigenlijk opgeklik en gesê, natuurlijk, ons weet waar het vandaan komt. Het staan in Exodus 21, Leviticus 24, Deuteronomium 19. Kom ik lees om net hier in Exodus een tekst. Een leven voor een leven. Een oog voor een oog. Een tand voor een tand, een voet voor een voet, een brandwond voor een brandwond, een wond voor een wond en een kneusplek voor een kneusplek. Wat wil zeggen dat uiteindelijk die oortreding wat begaan is, moet gestraft worden, uiteindelijk moet die cellen gevolgen. Dis wat die Oude Testament gesê het, en dan sal waarschijnlijk van die geleerders van die tijd gesê het, maar dis nie net Moses wat het vir ons geskryf het in die Pentateug, soos ons dit ken, die eerste 5 boeken van die Oude Testament nie. Nee, het staan reeds in die code van Hammurabi. Nou vriende, Hammurabi was een Babylonische koning wat geheers het 1000 jaar voordat Moses geleef het. En hy het reeds in die code van Hammurabi hierdie selle beginsel opgeteken. Dat uiteindelijk moet die straf korreleer met die oortreding. En daarom sê Jezus, julle is bekend met hierdie traditionele beginsel, wat uiteindelijk cultuur geword het. En vriende, natuurlijk is dit vandaag nog diezelfde beginsel wat geldt. Dit lyk dalk in ons context, samenleving, dalk net een beetje anders. Maar waarop komt dit neer? Luister gauw een beetje mooi. Hierdie ou beginsel, wat geldt, is dat uiteindelijk als een persoon voor mij een lelijke woord toevoeg, dat ik nie my vuurwapen kan uitplikken om sommer net daar in die skouer of die arm of die been skiet nie. Want dan in hierdie situatie zou dit beteken dat die straf wat ik toepas, heeltemal opgeblaas is in verhouding met die oortreding wat die persoon begaan het. Verstaan nie? Hierdie eeuwoue, ook Bijbelse beginsel kom daarop neer, dat uiteindelijk moet die straf met die oortreding korreleer. Jy kan nie maar een persoon oormatig straf vir 'n geringe oortreding nie. En daarom kan jy ook nie een oormatige oortreding net gering wegstraf nie. Dis die ou beginsel wat Jezus vir hulle sê, julle weet baie goed daarvan. En vriende, nou is het ons so dat ons allemaal hierdie begeerte het nie. Soms staan het so in my op om te vergeld als iemand my skade gedoen het. Om daarom net weer, soos die Engelse zou sê, to get even. En baie keer om daarom net so die laaste woord in te kry. Dat ik net so een treekie voor is met hom of haar wat ik wil vergeld. Of is daar dalk van julle wat verskil van my? Ons het allemaal hierdie geneigtheid nie. Kom, ek vertel gauw een voorbeeldje. Nou ja, als een mens kleinkinders het, vrienden, dan sal dit dalk bekend klink. 6-jarige dochterkie, 2-jarige sienkie, mama in die kamer bezig met haar goedkies wat sy doen, en dan hoor sy hierdie bloedstollende gil, en as sy in die leefkamer in haar loop, dan sien sy maar Kleinboet sit met sisse haar in sy hand, en hy trek vir alles wat hy werd is, en sy gil, en dan kom mama en sê, toe maar sisse, Boeta weet eindelijk nie hoe seer hy jou maak nie. Dan maak sy die handjie los en toe maar, dis nie so erg nie. En dan sy weer terug in die kamer en dan hoor sy weer hierdie gil, maar hierdie keer is het nie sista nie, dis Boeta. En as sy terug hardloop, dan sien sy een dochterkie wat sê,
mama, nou weet hy hoe seer hy my gemaakt het. Nee, ons het allemaal die geneigdheid om te vergeld. Dis hoe die wereld werk. Ons allemaal. Maar dan kom Jezus en hy kom sê, in hierdie wereld waar jylle my volgeling is, ek sê vir jylle. Ons lees dit in vers 39. Ek sê vir jylle. Jylle moet jylle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. Nou vind ons al oor hierdie tekst baie lekker kon gesels, maar ek dink die doodgewone praktiese kom daarop neer, dat om te sê, as jy, ja, iemand wat vir jou kwaad is, wat om teenoor jou wil vergeld, as jy met so ou in gesprek probeer tree, is het gewoonlik om jou asem te mors. Hierdie ou het die idee in sy kop, en hy het waarschijnlijk een perceptie in sy kop, wat uiteindelijk heeltemal verkeerd is, maar hy het die geneigdheid om om teenoor jou te vergeld, en om nou met hom te probeer praat, en sê, wacht, waar raak, bietjie rustig, gaan waarschijnlijk nie rarig werk nie. Daarom sê Jezus, moet jou nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. Wat sal help, is hierdie meer beginsel. Is hoe jy nou gaan optree, hoe jy nou gaan doen, om uiteindelik te wys, dat jy 'n volgeling van Jezus is. Dis meer die doen, as die sê. En dan probeer Jezus dit vir ons baie prakties maak, en hy vertel in die volgende verse, drie klein storiekies, hoe hierdie meer beginsel in 'n wereld waar vergelding so vir almal belangrik geword het, hoe hierdie meer beginsel moet gestalte kry. Vers 39 se tweede gedeelte. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. Jy sien, hier gaan dit oor vergelding in persoonlike of selfs interpersoonlike verhoudinge met mekaar. Vriende, ons allemaal bevind ons in so'n verhouding ergens. Nou, veronderstel nou, die persoon slaan voor jou, en jy slaan hom op die wang. Ek wat linkshandig is, as ek die ou op sy wang wil slaan, moet ek om die plathand, die achterkant van my hand slaan. En jylle sal weet, vriende, wanneer een mens iemand die gezicht klap, is dit die uiterste vernederende gedrag wat jy doen. Uiterst vernederend. En daarom, as Jezus hierdie metafoor gebruik om iemand op die wang te slaan, vriende, dan gaan dit na alle waarschijnlijkheid ook daarom, dat as iemand jou met die tong slaan en vir jou beledig en dalk van jou skinder, as iemand dalk een verdraaide waarheid aan jou opdra, van wat de aard ook al, wanneer mense vernederend teenoor jou op tree, sê Jezus, hier moet jy meer doen as wat die gewone ou sou doen. Dan skets hy 'n volgende praktiese situasie wat ons allemaal ken. Dit is so amper half in 'n regskonteks, 'n hofkonteks, waar mense mekaar voor die hof daag. En vriende, doen ouens dit nie vandag sommer net vir elke bagatel nie. Hulle het in daai tyd dit ook gedoen. En dan kom gee juist hierdie praktiese situasie, hy sê, as iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee hom ook jou boeklere. Jezus gebruik weer een metafoor, een beeld, om te sê, luister, onthou nou in daai tyd, vriende, het mense waarschijnlijk in groot armoede geleef, baie eenvoudige lewe. Jy het miskien twee of dalk miskien drie hemde gehad, maar jy sou net een jas gehad het, of boekkleed, soos hulle dit genoem het. En as mense mekaar voor die hof gedaag het, dan was dit juist om dit, die min wat jy het, om dit ook by jou te eis. Daarom sê, die min wat jy het, as hy dit vra, gee hom ook dit wat dalk vir jou baie spesiaal is, jou boekkleed. Hy sê, hier verwag ek van julle meer as julle in hierdie konteks met mekaar in 'n geding betrokke raak. En dan skets hy weer nog 'n verdere praktiese situasie, en dit is die politieke konteks van daai tyd.
Vriende, dit is so dat in die tyd was die Romeinse wet juist afgedwong op elke Jood denkbaar. Die Romeinse wet was onverdraagsam. En dan sê hy hierso, as iemand jou dwing om onder die Romeinse wet sy goed 1 kilometer ver te dra, dra dit ook vir hom 2 kilometer. Kyk, die Jode het hierdie wet gehaat. Ek gaan nou ietsie meer daaroor vertel. Maar hulle het gehaat, dit sou beteken, as jy hier in jou tuintjie besig is, en hier stap 'n Romeinse soldaat, of wie weet wie hy ook al mag wees verby, en hy sê, hey, kom draai die pak van my. Die paaie van daai tyd, die voetpaaie het mylpale gehad, wat letterlik ingeslaan word, elke myl. Onthou nou, 'n myl in daai tyd was 1000 tree. Dan moet jy alles los, en jy moet hierdie Romeinse pak dra. Hulle het die wet gehad. Gaan nou ietsie meer daaroor sê. Die vierde wat hy hier skets, vriende, is wat ons al kan beskryf in ons handel en wandel van elke dag. Gee aan hom wat iets van jou vra en moet hom wat van jou wil leen nie afwys nie. Kom daarop neer, dat in jou handel en wandel, jou saamleef met mense elke dag, as iemand regtig nood het, help hom. Ek verwag dat jy meer sal doen as die ander ou wat daai man of vrou net wegstoot of wegjaag. Dis die meer. En vriende, ek probeer dit so formuleer dit te sê, wat Jesus van my vra, is dat ek meer sal doen as wat van ek van my versoek word of wat redelikerwys van my verwag word. Meer sal doen as waartoe ek versoek word of wat redelikerwys van my verwag word, dan sal ek demonstreer dat ek 'n volgeling van Jesus is. Dis die meer waarvan Jesus praat. En ek wil dit probeer doodgewoon prakties verduidelik, en dis hier waar ek terugkom, hierdie meer, hierdie ekstra myl wat geloop moet word. Vriende, roep jou die prentjie voor oor. Hier is hierdie Joodse jongman of man noodwendig besig om daar in sy tuin te werk, besig om sy tuintjie te hark, hier dis kan die heiningkie, maar voor sy huis verby loop die algemene voetpad waar langs almal gereis het. En nou is hy hier besig met sy hark en kom hierdie Romeinse soldaat verby en hy roep hom sommer so neerhalend, jy, kom hier. En hy weet die wet waaronder ek gebind is, sê ek moet. En wat dan gebeur is dat hierdie man vat sy hark en hy smy dit daar neer en hy loop oor sy heining en hy gryp die pak van hierdie Romein en hy dra hom by die volgende mylpaal en dan smyt hy die pak neer en sê vir hom, hey, ek sê vir jou, die dag as ons weer aan bewind is, gaan jy 10 myl vir my loop. En hy draai om in groot woede, loop hy terug en hy vat sy hark en hy slaan hom flenters daar oor die heiningpaal. En as hy huis toe gaan, is hy so kwaad vir almal en hy haal dit op sy vrou en sy kinders uit. Maar dan is daar 'n ander man, ook besig, maar hy was in Jesus se teenwoordigheid, hy het gehoor, hy sê, ek vra meer, ek vra meer. Nog steeds met die Romeinse wet wat geld, jy moet sy pak dra, maar hy het gehoor, Jesus sê, loop selfs 'n tweede myl. En wat doen hy? Hy sit sy hart neer. En hy stap aan en hy sê, nou waar is jou pak? En ek tel het op my skouers, op my rug. En dan stap hy, en soos hy stap, dan vra hy vir die man, luister, wat is jou naam? Het jy vrou, kinders by die huis? Hoe gaan dit met hulle? Hierdie tyd wat ons nou is, hierdie geweldige siekte tyd het, hoe gaan het hulle allemaal gezond geblei? En dan kom hy by die mylpaal. Dan sê hy, nee, toe maar, ek gaan dit nog 'n myl vir jou dra. En so aan die gesels, uiteindelik by die tweede myl, dan sê hierdie Romeinse soldaat, luister, jy's regtig 'n merkwaardige mens. Dat is min van julle. Maar kom ek sê vir jou, as jy ooit iets by die Romeinse, kom ons sê empire, wil weet of wil bekom, kom praat met my. Ek sal vir jou help. En dan stap hy terug en hy gaan tel sy hark op en hy maak sy werk klaar en hy stap huis toe, dalk fluit en hy het daar aangekom, dan sê sy vrou en kinders sê, ek weet wat met hom gebeur het.
Hy het vandag die tweede myl geloop. Wie van die twee het die meer beginsel toegepas? Julle kan self besluit. Vriende, die volgende storiekie vergin my, want dit is net om dit prakties te maak in ons konteks. Ek is 'n klomp jare terug in die situasie waar ek kon deel wees van 'n fasiliteringsproses. Tussen twee groepe wat in groot spanning met mekaar verkeer. Wat hier gebeur was eintlik 'n unieke leerskool. Want sien, vriende, toe die mense nou daar sit en dan kom hierdie, kom ons sê, die opponerende groep in, die ouens wat nie wil vrede hê nie, kom ingestap en die persoon wat aan die woord is, wat die spreekbuis is, kom met 'n tonge aanval op mense om alles te bevraagteken, motiewe, agtergrond, noem maar op, dit word sommer net vanuit die eerste woord bevraagteken. En terwyl hy dit doen, sit hierdie ander groep met hulle persoon wat namens hulle praat, en elke keer met hierdie tonge aanval dan skud hy sy kop en hy sê, ek verstaan, sê nie 'n woord nie. En natuurlik, hoe minder hy sê, hoe kwaader raak hy die ander ou. Later in so 'n mate dat hy by die vertrek uitstorm. En uiteindelik toe hy uitstap, toe breek die oomblik aan waar die groepe met mekaar gemeenskaplike grond vind waarop en waar volgens hulle vorentoe kan beweeg. So met teetyd, dan vraag ek vir hom, hoe jy dit reg gekry, want ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie niks sê as mense my so met die tong aanval en beledig en valslik, beskuldig en alles bevraagteken. Hy sê, het jy opgelet? Agter my het my vriend en kollega gesit. En elke keer as ek so die tonge aanval beleef het en alles wat ons toegesnou is, dat hy net vir my gesê, bly net stil. Moet niks sê nie. Bly kalm. Glimlag. My vriend het my gehelp. Dit is ek wat so oulik was. En vriende, ek en julle, in die wêreld waarin ons tans bevind, met al die aanvalle wat op ons geloods word, al die tongaanvalle en beledigings, ons het ook 'n vriend wat agter ons is. God se Gees. Hy selfs in ons en hy sê, bly kalm. Dis die meer wat Jesus van ons vra. Bly rustig. En as jy praat, doen dit met ons onderskeiding. Uiteindelik sal die Gees van God alles doen. Vriende, ek wil 'n laaste enetjie noem. Ag, en dit het sommer hier in ons eie gemeenskap afgespeel. Ag, ek het dit al vir julle vertel terloops. Baie sal dit onthou. Julius Tieneman. Sienie Tieneman se man. Ag, ek het destyds, soos hy so baie siek was, die voorreg gehad om hom te begelei ook in sy laaste dae. Maar so in ons saam dink en saam praat, gaan haal 'n mens maar die geskiedenis op en jy praat oor goed wat jou laat glimlag. En so vertel hy my, hulle het groot geword as gesin in Pella. Daar die lekker dadels waar dit vandaan kom, nê. Sy pa die algemene handelaar daar gehad en noodwendig het die mense in die omgewing wat ook maar arm was, het maar op die boek kom koop soos hulle sê. Maar nou het baie keer gebeur dat dit wat op die boek gekoop word en dit wat as salaris verdien word, later heeltemal ontoereikend is om die skuld te vereffen. En dan, as daai dag aangebreek het en die boek is vol, en dan sou iemand kom en sê, Mr. Tieneman, kan ek nie maar net 'n ou bietjie suiker kry nie? Ek weet my boek is vol. En dan het hy gegaan. En hy daai briefie met die bestellingkie onder die ou groot weegskaal wat op die toonbank gestaan het, onthou julle? In die algemene handelaars, wat alles afgeweeg is, dat hy daai ou briefie so onder die skaal ingedruk. En maar die suikertjies gegee. In so 'n mate dat dit later spreektaal geword het, Mr. Tieneman. Ek kan net maar 'n bietjie suiker onder die skaal kry asseblief. Dat hy gegee.
Want hy het geweet in hierdie handel en wandel van elke dag, dis die meer. Dis die meer wat Jesus vra. Vriende, dit is die beginsel wat Jesus sê, en dit is soos dit uitspeel in al die micro-arenas van ons lewe. Julle sal dit ken, baie beter as ek. In die micro-arenas. 'N wêreld en omstandighede en gebeure waar jy dalk van tyd tot tyd gaan hoor wat mense vir jou sê, man, het jy dan geen durf nie? Of ouens sal sê, het jy nie kats om nee te sê nie? Of om ook iets te sê nie? Mense gaan dan selfs vir jou sê by geleentheid, wanneer jy hierdie meer beginsel uitleef om te sê, waar is jou common sense? Ekskuus vir die ou lelike woord. Maar dis wat mense sê. Dink 'n bietjie nugtere slag, man. Het jy dan geen patriotisme in jou nie? Ek het selfs gehoor dat iemand vir my sê, jy sal nog alles verloor. Ja, mense kan dalk op 'n dag, wanneer jy dit leef wat Jesus vra, sê, jy het jou kop verloor vir jou lag. Maar dis wat Jesus vra. Maar vriende, as ons nou dit in die micro-arenas beleef, en ek sluit hiermee regtig af, hoe lyk die meer beginsel in die macro-arena? Dit wil sê waar ons in 'n land ons saam met 60 miljoen ander mense bevind, en waar ons moet kerk wees met 'n getuienis, dat ons Jesus volg. Hoe lyk dit? Hoe gaan dit lyk in die macro-arena? Met al die tongaanvalle wat ons beleef. Ek wil dit illustreer en vertel aan die hand van 'n verhaal van Charlie Roberts. Vriende, 'n paar jaar terug, ja, miskien 10, 12 jaar terug, julle het dit waarskynlik op die televisie gesien, dit was bekende flitse op die televisie nuus ook. Die verhaal van Charlie Roberts, wat gebeur het? Doodgewone man soos ek en julle, het op 'n dag opgestaan, 'n môre opgestaan, sy twee kinders help gereed kry vir skool, hulle by die skoolbus gaan aflaai. Maar as hy teruggaan in sy huis, dan gaan haal hy 'n vuurwapen. En hy ry na die naaste skool, dit was 'n Amish skool. Nou julle weet wat 'n Amish gemeenskap is, nê? Ons het al baie oor hulle gelees, mense wat in groot eenvoud leef, maar passievolle en toegewyde volgelinge van Jesus. Nou ry hy na die skool toe en hy stap by 'n klasie in met 26 kinders en hy begin skiet en hy skiet op die 10 dogtertjies waarvan hy 5 dood. En daarna bring hy homself om die lewe. Ek het vir myself gevra, wat sou ek doen? As my kleindogter een van hulle was. Ek sou na alle waarskynlikheid daar opgestaan het, en ek sou met alle geweld en mag wat ek tot my beskikking het, sou ek na daardie man se familie toe gegaan het. Terloops, Charlie Roberts het dit gedoen, omdat hy nie lank tevore nie ook 'n dogtertjie aan die dood afgestaan het. En hy het geglo, dis God se skuld. En as hy dit doen, hoe sou ek reageer, vriende? Hoe sou jy reageer? Met vergelding? Weet julle wat het die Amish gemeenskap gedoen? Hulle het soos in een man na Charlie Roberts se gesin toe gegaan. Hulle het sy vrou en sy kinders gaan versorg, gaan bemoedig. Hulle het na die familie toe uitgereik. Hulle het in groot getalle na sy begrafnis toe gegaan. As ons meer doen as wat ons versoek of redelike wys van ons verwag word om te doen, en ons op die vernuidigende van die lewe met 'n Jesus gedringde liefde reageer, vind dit dan, sal die wêreld sien dat ek en jy ook in 2020 'n volgeling is van Jesus. En met hierdie getuienis,
sal die kerk van Jesus die stad op die berg word, en hoe nodig het ons wereld nie die getuienis op hierdie stadium nie. Dis wat Jesus van sy kerk vra. 'N beginsel, wanneer jy geneig is om te vergeld. Amen. Dankie Here dat ons maar net weer kon lees wat U geskryf het, in U eie woorde, in U eie taal, soos dit ook vir ons vertaal is. In 'n wêreld, Here, in 'n omstandigheid wat ek sukkel en so geneig is om te vergeld as ander my leed aandoen of selfs net belaster of beledig of verneder. Here, ek wil vanmôre gedring deur my roeping hierdie gemeente aan U kom opdra en vir U vra asseblief, help ons om nie net met ons woorde nie, maar ook in die meer wat ons doen, op so 'n manier getuienis te leef, dat hierdie gemeente die stad op die berg sal wees, hier waar ons moet kerk wees. En dat deur ons, Here, ook hierdie lig van hierdie berg sal uitstraal na 'n donker wêreld. Dis al wat ek vanoggend vir U kom vra, Heer. Want ek weet, die Bybel sê, U weet wat ons nodig het. U weet wat ons 'n behoefte aan het. U weet nog selfs voordat ons vra of selfs daaraan dink. U weet en daarom kan ons U daarmee vertrou. Maar help ons om meer te doen. Amen. Soos ons gebruik in hierdie tyd is, vriende, gaan ons weer ons offertjies by die deure gee en ons verseker u maar net weer, vriende, dat dit wat u in hierdie tyd aan die kerk en die bediening toevertrou, dat ons dit so sal spandeer dat die koninkryk van God daarmee uitgebrei sal word. Kom ons sluit met ons laaste lied, 453. As ons nou huis toe gaan, vriende, en jy vra dalk soos ek, hoe gaan ons dit in hierdie lewe regkry? Wat ons vanoggend gehoor het. Daar wil ek vir jou kom sê, nie in eie krag nie.
maar die God, ons Vader, en Jezus Christus, en die Heilige Geest, oor wie ons so pas, passievol gesing het. Hy seën julle met sy krag en sy genade, zodat jy juist meer kan doen, as waartoe jy versoek word, of redelikerwys gevra word om te doen. Hy sal die krag gee. Amen.